Hallo, welkom terug by Nampo Kaap. Ek staan met een Lourens van die Romagnola, seker reg? Romagnolas, en ons gaan 'n bietjie gesels oor hierdie wonderlike ras. En hulle sê vir my dit is nie net 'n mooi ras nie, hulle sê die diere het persoonlikheid. Maar gaan 'n bietjie uitvind waar pas die diere in sy boerdery in? Hoe werk dit vir hom? En waarom jy, as jy dit vir jou ook sin maak, dalk moet kyk na hierdie wonderlike ras. Kom luister saam. Môre, hoe gaan dit? Nog aan die wenkant, en jy? Baie goed, dankie. Dankie vir die gesels vandag. Ek waardeer dit ongelooflik baie. Sê gou vir my, die keuse gewees vir julle wat uit Grabouw uitkom om met hierdie spesifieke ras te kry, te begin boer en te stoet. Wat is die plan agter dit gewees? Wel, ons moes 'n keuse maak van 'n ras wat kan klim, wat kan opdraandes klim en wat 'n nat koue kan hanteer en wat se hoewe so is omdat in die winter hulle nie baie loop nie, hulle nie sou groei nie. Ons het gekyk op die breedtegraad van waar ons is, het ons agtergekom dat in Italië op presies dieselfde breedtegraad is waar die Romagnolas is. So die terrein daar is presies dieselfde as hierso, die klimaat is dieselfde en die omstandighede is dieselfde. So hy is ideaal geskik vir ons omstandighede en sy aanwending is uitsluitlik om dit te kruis met ander rasse, want die nageslag is aansienlik swaarder en dit is dan bestem vir die voerkraal omdat hulle vleiskwaliteit besonder is. Nou, so vinnig nou vroeg my gepraat, maar daar is soveel aan hierdie dier as net 'n mooi, ongelooflik, wat ek vir mense net so 'n bietjie vinnig wys, ongelooflike mooi dier. Wat definitief vir mense oog vang. Maar hy het eienskappe wat baie ander rasse nie het nie. En ek sal gou 'n bietjie meer hoor, wat is die eienskappe presies? Wel goed, nommer 1, omdat hy wit is, weerkaats hy hitte. Hy het 15% van sy hare is hol wat hy 'n geweldige hitte en koue kan verduur soos 'n gemsbok. Sy sweetkliere is ook meer ontwikkel wat hy die hitte kan hanteer. So hulle staan in Italië in die sneeu en hulle staan in Thabazimbi by 40 grade Celsius lê hulle in herkou. En hulle het 'n besondere temperament omdat hulle geselekteer was oor duisende jare waar hulle by mense gebly het. So hulle was gedomesticate geweest. Hulle was nie diere wat wild was nie. Hulle was ook die Romeine se trekdiere geweest. En so hulle hoewe het oor tyd is hulle geselekteer vir besondere hoewe en vreeslike sterk bene en besondere temperament. Maar interessant, van die beste vleis in die wêreld is die vleis, want as jy Italië toe gaan, dan eet jy 'n beef Florentine. En as jy 'n beef Florentine eet, is dit of 'n Chianina of 'n Romagnola bees en die marmering en die smaak is iets Is om net net reg. jou mond te laat water. Oom Jan, as hierdie wonderlike dier, ek weet so kyk so 'n bietjie terug staan vir mense wys. Hierdie is seker een van die beter bulle wat ek al in die ras gesien het. Is eintlik lekker om so verteenwoordiger by Nampo te kan hê. Wat in hierdie bul het staan net vir jou uit en is vir jou uniek? The total package. Die hele Alles in, daar is regtig bitter min fout. Ek meen, dis amper soos wat jy Pieter-Steph du Toit se rugby wil probeer beskryf. Daar's nie foute nie. Dit werk. Die bil is fenotipies uitstaande. Hy het die wonderlikste temperament en sy nageslag is besonder. Die bil sit jou 10 jaar vorentoe. Ongelukkig het ek hom nie geteel nie. Meneer Duil van Rensburg van Delareyville het hom geteel en hy behoort eintlik die krediet te kry vir hierdie besondere dier wat hy geteel het. Dis my voorreg om hom te besit. Ja, om te kan gebruik om jou goeder vorentoe te vat. Maar daar's ook goedjies uitstaan. Ons kyk na die pigmentasie in die ras. Dit is in 'n Afrika klimaat. Dis dit baie belangrik. As jy kyk die vleis wat hierdie ding oor sy rug dra, die sprong van rib. Hierdie so tipe dier in 'n kruisprogram moet seker, hy maak hom te voerkraam hom maar. Dit is so. Hy sit enige ding op steroids. Oom, ek sê vir hom baie baie dankie dat jy met my gesels het. 'n Lekker Nampo verder en ek hoop ek sien weer. Baie dankie. As al dit, hey Romagnolas, maak seker jy kom kuier hierso, kyk hoe moet hulle lyk. En ja, kom vind 'n bietjie meer uit oor hierdie ras. En veral as jy daai kruisteelprogramme het, dan is hier dalk ietsie om te kyk. Tot die volgende keer. Totsiens.